Hallo, welkom op mijn YouTube channel, Be Busy Bee Arts and Crafts. Ek is Kleintjie. Ach, subscribe alsjeblieft mijn YouTube channel. Like en share. Ek is bezig om een bezigheidje so op te bouwen. En ek kan dit doen als jullie mij ondersteun en subscribe. Druk die knopje. En like en share. Ek gaan nou gauw een tutorial doen oor 'n journal. Hierdie is nou een ou boek, so ek het bietjie blaaie uitgehaal, laat hy nie te dik is nie, want as so hy is baie dikker gewees, maar ek het nou redelijk baie uitgehaal, want ek gaan die papier en die goed wat jy inplak en dit maak om dikker, dan staan jou boek naderhand so. So ek het hom al so bietjie dunner gemaak. Dan het ek so 3 blaaikies vastgeplak, want hierdie blaaie is redelijk dik, het blaai so woes, laat al my goedjies vlieg, maar mense het maar nodig om, ek wil net daai advertensie laat aangaan, mense het maar nodig net om 'n bietjie tekstuur of 'n dikker blaaikie te maak. So ek wil graag hierdie 2 geskrewe woorde hê. Ek kan net servette plak. Dit is nou net om 'n ideetjie te gee. Die, as jy om nie verf of enige iets nie en om net plak nie, wat die geskryf deurslaan. Ek het my blaaie achter uitgehaal, afgehaal, my die servette, want party het 2, party het 1 laag. My net, party het 2 gehad en party het 3 gehad, so 1 gehad en 2 gehad. So ek het hulle alreeds afgehaal om tyd te spaar. So ek skeer ook my servette, ek gaan gou wys. Ek skeer my servette met water. Sê ek wil nou daai afhaal. Dan sit ek net so 'n bietjie watertjies by, kom ek vat net my boek weg. En dan gaan ek hom so vat. Sit net so 'n streepietjie, dis net baie makliker. As hy nat is, dan skeer hy nou nog om, kom ons haal nou maar die peris ook uit, want anders is hy lopsided. Ek het nou nog al een ding vir lops, hy moet in 'n mate, kan lopsided vat, maar dan moet hy net sin maak in my brein. Laat ek net gou kyk of ek hier in fokus is. Dan skeer jy hom so uit, jy kan hom met die hand ook, maar as hy nie nat is nie, dan kan hy nogal nie mooi skeer nie. So ek het dit reeds gedoen, net om bietjie tyd te spaar, maar hier is goedjies wat ek nog gaan skeer, want ek wil vlindertjies ook oppak. Nou praat ek weer, ek moet nou sagter praat, want ek praat nou weer hier direct in die foon. Kom ek skuif hierdie blaai, ek wil nou nie graag my telefoon skuif nie, want dan maak ek nou droog. Om ek vir daai weg, en ek vir daai weg. Ek gaan nou gou. Kom ons kyk net gou wat wil ek doen. Oeh, jene, hoor hoe roep daai ape. Ja, soos ek nou gedink, ek het my vlerkies nou hier weggewaai. Nou het hulle nou mooi geskeer, dat ek hulle net nie optel. Ek gaan hierdie enetjie, dink ek wil ek hier plak. Kom ek werk eers hier. Ek het my eie motspots aangemaak. Nou dit is kouwelijn gemeng met water. Ja, hy... So ek vat so 3/4 koue lijm en my handdoek, 3/4 koue lijm en dan die rest, die kwart water. So ek gaan nie my papier hier verf nie, dat ek net weer staan en sien of ek op fokus is. Ek smeer gou my blaai, nou gaan hierdie
kruiwe gaan 'n bietjie deurskyn. Ek wil hom hou by laat hy vir my so vintage look het. O, jene, ek sal nou daai blaai plak. Nou smeer ek maar net bo op. Oets, jy moet nou nie so maak nie. Maak hom maar redelijk nat. Probeer ek nou maar net gauw, ek sien hy. Het so even sy balletjie, mama sagkens werk, want hy is 'n servet, hy vee maklik stikkend. Hy kan maar foutjies maak, ek hou daarvan. Dan wil ek gauw. Is daar nou weer een wat nou gewaai het, wat ek nou seker nou nie gaan kry nie. Sien, ek het hom voor die tyd geskeer, om tyd te spaar, en dan... En voor ek verder aangaan, gaan ek net gaan van my blaai plak. Want hy... Ek het nou die ander een sien hier, dis van die blaai wat ek uitgeskeer het. So... Maak hom net so klein bietjie dikker. Hierdie gaan nie 'n lang tutorial wees nie, dis maar nou net 'n vinnige videootjie. Jy kan 'n glue stick ook gebruik, ek het prit, ek het nou nie daarvan nie. Ja, ek was nou glad nie slim nie hoor, my blaai is nat, so kom ek werk om van die bo, want as ek hom nou hier druk, gaan hy... Die blonde oomlik, so pas. Nou nie gedink nie, die blaai is nat, maar is reg, hy plak om, die tweede ene sal ek later doen, net so. Want as ek hom nou hier op vastdruk, gaan hy daar vasthou. Jy het sulke blonde oomblikke, maar is al uit. Nou nie gedink nie, maar hy sal werk. Goed, hy is daar, hierdie blaai het ek klaar vastgeplak. Ek wil nie kyk of ek nie dalk my ander hoek iewers te kry nie. Maar as ek hom nou nie kry nie, sal ek aan die ene skeer. Ek gaan gauw hierso. Ek gaan my boek net so sit. Laat my blaai nou nie trek nou, en dan gaan hy nou die hele tyd vir my, wat ek kyk of ek nog in focus is, ja ek is. Dan, dink ek, ek wil hierdie enetjie hier sit, ek gaan nog vlindertjies ook plak, en om, versier, goed, motspots, maak net my gom toe, wat ek nou nie, verkeerd indruk nie. Nie dat het eindelijk salk sal maak nie. Is net een bykie dikker. En dan werk ek om aan die weer.
Ja, nou wryf ek hom nou stikkend. Maar saggie saggie wryf. Party van hierdie servette is verskriklik dun. En hy kan vreeslik hou. Stikkend wryf. Maar nou gee dit maar nog steeds maar net die Elisie van nog ouer wees. Oeps. Die servet is verskriklik. Kom ek los hierdie hoeke uit, want dit, ek gaan nou nie vier hê nie. En my brein wil partykeer net nie so lekker werk as hy nie vir my uitwerk, want daar is nou nie drie en ek sal nou graag vier. Meeste van die tyd werk ek met drie's. Maar met die story wil ek nou graag nie met vier drie werk nie, ek wil met vier werk. Ek gaan van hierdie vlindertjies gebruik. Hulle is verskriklik mooi. Net gou my kwassie in die water indruk. So ek gaan gou 'n paar uitsny. Uitskeer. Wat, ek is lus vir 'n voetjie ook. Want my favorite is natuurlik voels. Eindelijk enige dier, ek is absolute diere mens. Gee my net my diere. Ek is gelukkig. Die mooiste leeuw op Facebook gesien, ek moet hom net dood eenvoudig skilder. Ek sal seker net moet kyk wie is die fotograaf wat mens eer aan hom opbring. Vir 'n fantastiese foto. En ek het 'n voeltjie. Ek nie gaan kyk waar is die serviet. Hier is so mooi voeltjie. Moet ook soms sy eie vlindertjies by het. Sy vlindertjies moet afsny. Anders gaan hy nou nie vir my pas daar waar ek hom wil hê nie. Skryf hulle gaan op. Dit gaan my regte kos
musiekie kry. Ons hier kan nou eers my blaaikie. Ach nee, rare. Waar is my voelkie nou? Ek het hom na een kant gesit. Ek glo dit nou regtig nie. O, hier sy. Jo, wat is dit, mama? Ek wil graag nie eintlik verf op hierdie blaai sit nie. Ek wil nie plak. Net serviette plak. Soos ek al op my ander video's gesê, hierdie is my therapie. Ek is absoluut op my gelukkigste as ek besig kan wees. Iets kan maak, kuns, enige naaldwerk, hekel, brei, verf, inkleer, is absoluut my therapie. Dis my sielkundige die. Ek gaan hierdie, gaan ek nou maar graag vol. Ek gaan hom nou net so draai. Kies vir my muziek, maar ek is op my gelukkigste as ek mooi rustige muziek luister en ek kan kunst doen. So type van een mozaïek wat ek hier maak, met serviette. Moet seker nou kyk, 19 minute, 10 minute, dan stop my video, hy wil nie langer as dit aangaan nie. Ek gaan, hierdie is absoluut net een mozaïek prentjie met serviette. En dit is nogal redelik uit my comfortzoneheid. Want ek, my brein wil baie keer nie gaan, ek is absoluut net by driedimensionele goed as ek skilder ook. So hierdie is nogal iets niets vir my, maar ek geniet dit, is iets anders. Is iets wat jou brein nie wil doen nie, en dan doen jy nou maar jou brein om daarby te gaan, om het so te vat.
Ek gaan om die stres. Ek gaan donker om die rand te sit en as hy droog is, gaan ek dit, maar dit sal ek nou, ek gaan dit nie nou doen nie, want ek glo nie my video gaan dit. Laat ek net gaan nog iets, miskien kan ek die video pause en om droog maak. Maar ek wil graag nog iets sê. Skies, ek kaal net gaan hierdie enetjie uit. Kleiner maak. Dan gaan ek hom droog, vinnig droog plaas, en ek gaan gauw die ramte doen, dat ek net binnen 'n half uur bly. Dan gaan ek net gewys, as mens om nou bietjie omlyn, shading doen, wat se verskil maak dit aan jou prentjie. Gaan maar hierdie enetjie so oorsit, want die onderste ou enetjie gaan so evens deurskyn. Hierdie is maar net fysische, ek moet net kyk of ek dalk nog iets wil inset. Nee, ek wil nie, maar ek gaan om die stres, ek gaan laat hy droog word en dan gaan ek gauw verder aan. Ek het nou so bietjie van hierdie kraft, ek dink amper, nee, dis nie teddy brein nie. Ek weet nie wat nommer, wat is hy nie, dan vat ek gaan so bietjie van my pillie, ek is baie baie mother of pill, ek is baie baie lief om, so ek wil net so klein bietjie, hierdie, ek laat ek kyk of ek nie met my vinger, ek wil hulle net so bietjie merge, het is op die oomblik vir my nou net, of dit nie deel van een prentjie is nie. Ek wil nie verf nie, maar ek wil jy moet so bietjie hulle moet so'n bietjie distries laat lyk, maar hy moet een bietjie brein, gaan hom dalk nou net een bietjie stik. Want ek wil nie my geskryf wegvat nie, ek wil graag my geskryf hou, maar hy moet nog steeds vir my. Nee, laat alles so in mekaar in meld. Ek moet in die video in. Ek gaan nou reg rondom so maak, want ek sien, ons is op 24, en ek wil graag wys, as ek om blending doen met die donker, dit wil ek graag wys. So ek gaan gaga stop. Ek gaan gaga weer vinnig wys. Ek gaan om die stres met hierdie grimering. Gaan ek nou net al die kante omgaan, sommer my vinger gebruik met dit. En sommer hier ook.
Dan gaan ek nou gauw stop. Ek gaan hem recht rondom gauw so doen. Want ek wil graag met die pen ook wijs as ek dit doen. Goed, ek gaan vinnig net wijs. Dan gaan ek eerst stop. Laat ek het gauw klaar doen. En dan is 5 minuten oor. Ek het gauw gauw hierdie dingetjie. Mens kan ook een ander waterverf, maar ek dink die waterverf gaan nou nie so lekker saam met my werk nie, so ek gaan gauw stop, want anderste is my tyd om, want ek wil graag alles oorgaan. Ek dink is nou vir my dogterse kat wat daar aanval. Ja, klein rillertjie. Ok, ek gaan gauw stop en dan gaan ek gauw alles om en dan wys ek weer. Ek is nou so ver, ek het omgegaan met swart, my swart koukie, maar van die plekjes is nog 'n bietjie nat. So, maar dit is nou hoe my, ek kan sê, dit is 'n collage, net van servette. So, ek het met my Pearly, het ek ingegaan rondom hom, en dan het ek met my grimering ook oorgegaan, en sommer met my vinger, net so oralste ingedruk nie, net om alles in mekaar in te blend, te merge, en om my distress look te gee, ek praat nou absoluut hier in die camera se, laat ek sagter praat, in die camera se speaker, 3 minute, gaan gou nog so 'n bietjie met 'n ligter kleur, hier waar hy so donker is, praat ek nou absoluut in die camera aan, skies hoor, iewers is 'n alarm wat afgaan, want hy sny af op, waar is ek nou, 27, hy sny af absoluut op 'n, 30 minute. Nou het ek nog my papier, my woorde wat deurskyn, en dan laat ek om die boek net optel, want as ek die telefoon optel, dan gaan hy uit so lyke. Ek het om net bietjie onlyn, die voeltjie het ek omlyn, hierdie gaan ek nou nie omlyn nie, want hulle is my reg, en party plekke is hy maar nog 'n bietjie nat, wat hy nou nie goed wil lyk nie, so ek is opsie ook, is daar nog 2 minute, so laat ek wys, maar dit is nou, ek gaan nou nog 'n blaadjie plak, om hom net 'n bietjie dikker te maak, want soos, omdat hy nou die nattigheid het en dit, dan maak jou blaaie maar 'n bietjie wabbelietjie sien, dan word jou boek 'n bietjie te groot, so dit is nou, ek gaan hierdie page ook nog doen, my cover, en hierdie wil ek bitter graag, ek weet nog nie wat ek wil hê nie, maar dit gaan ek niks oorsit nie, of ek gaan servette oorsit, maar ek gaan dit nie toeverf nie, want ek wil dit gebruik, hy het agter ook so ene, ek wens ek kan nog boeke, ek soek net oralste boeke wat dit in het, so, ek begin nou, so hierdie is nou net, dit is junk, dit is a junk journal, en so, dit is, om jou, soos ek sê, dit is my therapie, om my besig te hou, en dit is net lekker, dit is nie iets wat, dit hou my brein besig, dit hou my brein, dit is lekker om met my hande te werk, en ek kan nie soveel skilderye in my huis sit nie, ek het nie plek daarvoor nie, en dit is lekker, dit is my therapie, so, ek gaan nou sê bye bye, ek het nog 30 sekondes, asseblief subscribe op my channel, klik en share, like en share, en ek sal het baie waardeer, en ek gaan nog baie junk mee werk. Goed, ek gaan sê tara, daar is nou nog so paar sekondes oor. Dankie julle allemaal, bye!